O, Jan Vos, een natte kat, waar die oudie wou verlaat. Hij heeft alles geprobeerd om die kat daar weg te keer. Zelfs na die predikant, om raad van hom te kry. Die predikant die het gesê, die kat moet daar bly. Maar die kat kom weer, want hij wil niet langer wacht. Die kat kom weer, nee die volgende dag. Die kat kom weer, o, geloof in my dis waar. Die ander dag, morgen was die kat weer daar. Amper verkiet sy gister gekry, het hom verloor. Om amper gehad, uit weggekom, ek moet iets doen. Ek het 'n plan, 'n vermoeding. Skryf vir my 'n boek oor vermomming. Kul jou vriende in 'n aapkostuum. Nee. Vals wimpers, die sleutel tot sukses. Doen dit self, monsterboek. Daar is hy. Dinosaurus, Dina, jy is 'n prachtige dier. Moet ek dit self sê? Dina, woeste monster, my lieve Dina. Woes is die rechte woord, want hy woes hem vreselijk. Ja, hallo, Felix. Wie is jy? Ek is Dina, die dinosaurus, jou vriend Nikki. Kom 'n bietjie nader. Vir wat? Ek is 'n monster uitgedaan. Hier op die aarde of daar op die maan. Ek is so eensaam, ek bly so alleen. My hart is so seer, dat ek heel nag wil ween. Hier is 'n teken van vrede, my kleine vriend. O, lyf, Takkie. Moet jy nooit aan my sê dinosaurus vertrou nie. Hier's ek. Plakkat. Arrivederci. Met die tak langs. Af, onder toe! Help! Waar is hy in? Waar is hy in die klein klits? Altyd 'n plan, slim, baie slim! Gret hier die vel op my bas.